Nou, ons het laas week, of twee weke terug, skies, hier een nieuwe reeks begin, wat ons hartaanval noem. En waar het eindelijk maar net gaan, is dat ek en jy leef in die tyd, vooral deesdae, as mens praat met mense in die gemoed, hoor van die dorp, waar ons hierdie meer sien in die realiteit, as seker wat ons van kan onthou. En waar hierdie gaan, is dat ek en jy leef met hierdie hart van ons, en nie een fysische hart, en ek praat van jou binneste, en daar is hierdie aanval, as ons dit kan noem. Je weet, ons raak angstig, ons raak bekommerd, daar is goed wat ons gemoed skeef trek, daar is goed wat, ons het nie weet hoe om te hanteer nie, en die grootste uitdaging wat ons het, is om ons hart te beskerm, want reg deur die hele skrif, leer dit vir ons in die Bybel, dat bo alles wat jy moet bewaar en beskerm, moet jy jou hart beskerm, want alles wat jy dink, alles wat jy gaan doen, kom van daar af. En as jou hart besoedel, as jou hart een aanval beleef, en jy beskerm nie, gaan het allemaal om jou begin raak. Dit gaan jou identiteit begin raak, het gaan wie jy is begin raak. So waar hierdie reeks gaan, is dat ek en jy net op sekere areas gaan kyk, maar waar is hierdie aanval, en wat se onderwerpe, en hoe moet hanteer, wat leer die Bybel vir ons, en hoeveel God hy moet ons maak. Nou, hier is een baie bekende skrif, wat ons nou, in Jeremia, wat ons al seker al van gehoor het, en het lees so, Jeremia 17 vers 9, die mense hart is deur en deur bedrieglik en boos. Wie weet regtig hoe sleg dit is? Nou, hier is een bietjie intense skrif om seker diens mee te begin. Mense hart is bedrieglik en boos, en dit is allemaal al ietsie soos dit gehoor, hierdie versie, iewers daar ook aangehaal gehoor het, maar dit is waar. Ek denk elke keer wat ons hier so sit, het al iewerste iets in ons levens gesien en geweet, maar hier is die beste keuse. Ek moet my richting in, my leven in hierdie richting in stuur, en hier is die besluite, en hier is die mense, en jy is so oortuig van wat jy moet doen. Maar as jy weer jou oor uitvee, dan doen jy dit nie. Nee? Ek doe vat, ons is toch eindelijk die begin van die jaar. Januari, wie van julle het gesê, okay, hierdie jaar, ek weet laas jaar wat ek ook gesê, maar hierdie jaar, gaan ek baie gewig verloor. Moet nie jou hand opsteek, hou het vir jouself, maar ons is daar, ne? Het jou baie gewig verloor? Die kans is skaars dat allemaal al het. Het hierdie jaar gaan ek dit doen, hierdie jaar gaan ek dat doen, altyd as ons gaan golf speel, en hoor jy al die ouwe sê, hierdie jaar gaan ek meer golf gaan speel, en volgende jaar sê ons die selle ruimpie. En ek wonder of daai dalk een ruimpie binnen in jou leven al geword het, oor een sekere area, hierdie is een gewoonte wat ek gaan stop, of hierdie is wat ek moet begin, hierdie jaar gaan ek meer geduldig wees, of hierdie jaar gaan ek meer tyd om met God spandeer, hoe ook al, wat ook al, die kans is goed dat ek en jy al so iets gesê het, en dit nie deurgevolg het nie. Hoe dit gebeur? Ons hart is bedrieglik. Ons hart kan so vinnig in een richting ingaan, wat het nie moet nie. Ek doe, jy kan opstaan en die beste dag van jou leven voel jy, gaan jy hee. Dit vat 10 minuten in verkeer, en dis baie verkeer in Helsbreid. Maar dan is jou dag omver gegooi. Dit vat een oproep van iemand wat nie nou kan betaal nie. Dit vat een oproep van iemand wat sê, hier is nog een krisis. Dit vat een oproep van nog een probleem, nog een iets, nog een dat, nog een kind, nog een huwelik, nog een... En jou hart is weer daar. Ons hart is so vinnig om belemmer te word, om bedrieglik te word, om geleid te word deur 'n klomp ander dinge. En wat ek en jy moet vanoggend besef, soos ons hierdie skrif hoor, en hier is die tema vir vandag, is dat die grootste krisis as dit kom by jou hart, die grootste gevaar as dit kom by jou hart, is die volgende, jouself. Jy het seker gehoop, ek sê iemand anders. Maar het is so. Jy is jou grootste vijand onder die son. Ja, daar is een duivel wat rondloop. Ja, daar is goed wat hy kan doen en aanvallen wat hy kan stuur. Maar hoor, baie mooi. Die grootste vijand onder die son is jy jouself. En as jy nie jouself kan beheer nie, as jy nie jouself kan lei nie, as jy nie jouself kan beskerm nie, dan gaan wie ook al, wat ook al, wanneer ook al jou lei. Jou emoties gaan sê in jou leven. Jou gevoelens gaan een groot stuur wil wees. Wat ook al ander mense vir jou sê, kan jou begin bestuur en jou een lei. As ek en jy nie kan plek kry met wat moet ons dink en hoe moet ons dink oor ons self, dan moet ons net weet, jy gaan iewers te hartaanval begin kry. Nie fysies nie, dit kan dalk luister toe, maar jy nie binnenkant. Gaan jy iets wees, iets word, iets voel, wat jy nie moet neem. Ons gebruik hierdie woordjies vir makkelijk, ne, jouself. Ek bedoel, jou mense ontmoet wat onderhoud gaan, en dan sal die mense om hulle sê, of wat jou man of jou vrou of jou ouders of wie ook hulle, sal hulle sê, luister as jy soen toe gaan, glo net in jouself, ne. Ek bedoel, jy het die woord al baie keer in jou leven gehoor, glo net in jouself, jy kan het doen,
Moet nie huiver nie, weet jy, jy is gemaakt, jy is reg, jy is voorbereid, die Here is met jou, glo net in jouself. En ons het daai woorde baie gehoor. Of wat van is mense onregverdig teenoor die optree? En wat sê ons vir mekaar? Hey, staan op vir jouself. Nee? Hey, jy kan nie net sit en laat mense oor jou loop, jy moet hem terugbeklei, jy moet opstaan, staan op vir jouself. Ons hoor hierdie woorde altyd. Wat van mense wat ook vir die eerste keer op 'n date gaan? Al die singles, steek jy hande op? Nee, ek moet nie. Maar die eerste keer as jy op 'n date gegaan het, of jou kind gaan en jy moet nou 'n bietjie beste raad gee, luister hier, gaan wees net jouself. Hulle sal jou aanvaar vir wie jy is. Gaan wees net jouself. Ons hoor hierdie woorde oralste. Ek doe, en vir alles wat kom by stres en moeilikheid en besware in hierdie lewe, dan sê ons maar kyk na jouself. Nee, as dit moeilik gaan, jy moet kyk na jouself. Vandag is ek hier, om baie duidelik te sê, daai woordjie van jouself is een van die grootste gevare in jou pad saam met die Here. Ek en jy, en hier kom ek vandag hier, is nie hier om vir mekaar te sê, kyk na jouself nie. Ons is hier om vir mekaar te sê, kyk na jou siel. Dat is een verskil. Moet nie kyk na jouself nie. Moet nie jouself gaan vind soos die wêreld dit sê nie. Moet nie jouself die middelpunt van hierdie lewe maak nie. Jy moet kyk na jou siel. En hierdie is so belangrik, want as jy jouself die middelpunt gaan maak, gaan jy praat, gaan jy wees, die persoon wat ek nou van gepraat het, iets droom, iets wil hê en opeindig op 'n ander plek. Daar is soveel Christen onder die son wat sê, ek wil graag die Here se stem hoor, en al hierdie mooi motiewe het, en ons sal sê, maar my hart is reg, jy weet, sorry, was nie my hart om dit te doen, was nie my motief, of hoekom loop ons reg met die regte motiewe, maar ons kom nie uit waar ons moet uitkom nie. Hoekom begeer mense lewensverandering, maar sien dit nie. Ons allemaal begeer vir mooier huwelike, maar ons beleef dit nie. Ons begeer om beter mense te wees, beter in die gemeenskap, beter by ons huise, beter vaders, beter moeders, beter werknemers, beter werkgevers, beter. Ons allemaal het hierdie motiewe, maar as ons wie ons oor uitvee, is ons lewe nie beter nie. Ons hart is bedrieglik en dalk is dit die rede hoekom jy hierdie hartaanvalle kry, omdat jou self nog die middelpunt is. Paulus het hieroor baie gepraat, en seker die bekendste in Romeine 7, waar hy die volgende sê, die wet is dus goed. Dit het 'n diep geestelike karakter. Hy praat nou van die Bybel. Die probleem lê nie by die wet nie, maar by myself. Omdat ek aan my sondige natuur gebind is. Ek is 'n slaaf wat aan die sonde verkoop is. Ek verstaan my eie doen en late glad nie. Wat ek graag wil doen, regte motief, regte hart, dit laat ek na. Maar wat ek verafskie, juist dit doen ek. Ek weet dat ek, ten minste wat my ou sondige natuur betref, nie oor die vermoë beskik om goeie te doen nie. Want die begeertes tot die goeie is daar, maar ek kry dit nie uitgevoer nie. Ek versuim die goeie wat ek so graag wil doen, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, doen ek. Hier kom die ou, wat 2/3 van die Nuwe Testament geskryf het, wat ek en jy ophou as 'n riglyn, en selfs hy het dit so beleef. Waar hy sê, maar ek is die probleem. Myself, jouself. Hierdie is die grootste krisis onder die son. Jy kan met die regte en die beste motief in 'n huwelik ingaan. Jy kan die beste motief in jou werk ingaan. Jy kan die beste motief onder die son. Jy kan selfs met die beste motief kerk toe kom. Maar al wat dalk kan gebeur in jou lewe, is dat jy jaag om gedragspatrone te verander. Wat God begeer, is hier dat ek en jy skuif van 'n goeie mens of 'n slegte mens na 'n goeie mens toe nie. Hy begeer transformasie in ons lewens. Verandering wat sal bly. Nie mens aangeplakte gewoontes nie. Maar God wat opdaag, reinig, skoonmaak, nuut maak en 'n lewe kom transformeer, geestelike transformasie. En hier is my groot vraag, is dit by die jouself kom vandag? En ek wil hê jy moet evalueer vandag, wat is jou antwoord op hierdie vraag? Maar wat dryf jou siel? Wat dryf jou siel? Wat is dit wat jou in die gang kry? Wat is dit wat jou laat opstaan in die oggende? Wat is dit wat jou laat hoop voel? Wat is dit wat jou laat opgewonde voel? Wat is dit wat jou regtig jou wiele aan die gang kry? Wat dryf jou? Want elke persoon in die son, iets dryf jou. Iets laat jou gaan waar jy is. Dalk is jy in die tienerfase en jy sal sê, maar dis net my ouers wat my dryf. Ja, hulle wil my net nooit uitlaas nie. Ek moet dit en ek moet dit nie. Ek sit nie genoeg en dan leer ek jy genoeg en dan leer ek jy genoeg en dan speel ek jy genoeg. Ek moet altyd iets anders gaan doen. Lewe van 'n ouer, bid vir ons. Jy weet, ons moet dryf agter mense aan sit. Maar dalk is van ons hierso. En jou grootste dryf is heeltemal iets anderste.
Dalk is het iets wat ons laatste week oor gepraat het, materialisme. Die God van nog, ne? Wat jou drijf is om net nog te kan bekom onder die son. Nog een huis, nog een kar, nog geld, nog een dit, nog een dat. Wat ook al fysische dingen. Dalk drijf dit jou. Dalk is het meer een dieper ding van identiteit. En jij voel maar, waar ook al jy gaan, jy wil net behoort, jy wil jou plek vind, jy wil voel maar, jou leven dra betekenis. En daarom gaan jy wat ook al doen om mensen te beïndruk, en dis wat jou drijf. Jy wil jou baas beïndruk, want jy soek die promosie. Jy wil die persoon beïndruk, want jy wil voel maar, jy is die beste vriend tussen allemaal. Jy kan een partij in die gang hou, jy is die ou wat die persoonlijkheid het, of dalk, ek is die beste man, en jy wil die titel hê, en jy wil net alles bereik en bekom, want jy soek die eer. Jy soek mense se goedkeuring. Dalk drijf dit jou. Dalk drijf iets jou wat meer aan die negatieve kant is. Dalk is van ons hier uit de rowwe achtergrond uit. En mense het jou al seer gemaakt. En ek praat van ouerhuise. Paas wat afkyk op jou. Of mense wat vir jou sê, jy sal het nooit kan bereik nie. Sal het nooit kan doen nie. En dit drijf jou, want jy wil hulle verkeerd bewys. En jy het al hierdie woord ook gesê, ek wil nooit een pa of een ma wees, soos wat my ouers vir my was. He. Dalk drijf dit jou. Wat is dit wat jouw wiele aan die rol kry? Want een ding wat ons mekaar moet sê volgen, jy moet leef met drijf. Jy moet. Ons kan nie onder die son leef en die Heere verwacht, ons moet net opstaan en gaan een lekker dag wees. Ek sien so uit na wat ook al. Het gaan weer werk toe. Ja, het lekker koffiemachine by die werk. Die Here kan nie werk met kinders wat nie drijf het nie. Ek toe ouers, hele wat tieners het, julle weet baie beter as wat ek weet. My kinders is nog klein, is nog makkelijk om hulle wiele in die rol te kry. Maar het jou iemand ontmoet en met iemand gesit en hulle het net niks drijf by hulle nie. Ek bedoel, jy was net wakker skit, jy was ek kom in die gang man, wat, het jou al so iemand beleef al? Ek denk baie keer kyk die Here na 'n klomp christene en ek moet net hierdie noem. En christene sit op die bank en bid, maar hulle doen niks. Christene sit en bid hulle self passief, en vra dat die Here, maar hulle doen self niks nie. Dat christene op 'n plek inkom waar hulle kan leef sonder drijf, en hulle kryp agter woorde en versies weg, maar die Here sal. Maar die Here gaan, die Here is mos, die Here, en alhoewel het waar is oor die Here, wat sê die Here vir jou, is die groot vraag. Jy moet leef met drijf. Daar is so baie skrifte oor hierdie. Een van my gunsteling is wel, Jesus een dag loop saam met sy disciples, en sy disciples is een argument hier achter hom, en hy hoor het, maar hy laat die gesprek so'n bietjie aangaan, sonder dat hy in die rede val. En die bekleierij is basis net, wie is die belangrikste in Godse koninkryk? Hulle het hierdie begeerte, hierdie drijf, om iets te beteken vir die Here. Hulle wil nie laaste wees nie, hulle wil voorkom as het kom by die Here. Hulle wil die Here se handklap kry, hulle wil die Here se goedkeuring wegdra, en dis vir hulle competitie. En Jesus draai om, en wat vir my so interessant is, Jesus maak nie hulle stil en sê, hey, julle hou op kompeteerend wees, hey, julle, dit gaan nie oor wie is die eerste nie, dit gaan nie oor wie is die beste in die koninkryk, dit gaan nie, Jesus beaam die drijf. Hy sê vir hulle, as jy juist eerste wil wees, hier is hoe het lyk. Hy gee hulle net van 'n ander definisie van wat het beteken om die belangrikste te wees. Maar hy haal nie die drijf uit hulle uit nie. En hier is my vraag aan jou. Leef jy nog met die drijf? En ek kan nie vir almal praat nie, en wil nie vir algemeen nie, maar deesdae as ek gesprekke hoor van mense wat mense ken, staan ons maar op en ons het 'n 9-to-5 mindset, ne? Staan op en ons gaan sien toe, en as dag moet kom by die huis, gaan sit op die bank, sit die TV aan, eet net kos en gaan slaap. Morgen dieselfde ding, dit is net dieselfde routine, selle. Daar is nie meer die drijf nie. Hoor mooi. As jy jouself uit die prentjie wil kry, jouself uit die middel moet uithaal, moet jy met drijf leef, maar die groot vraag is, wat drijf jou? Paulus praat hier oor weer eens in Korintiërs, en hy sê, 1 Korintiërs 9 vers 24 en 25, onthou, daar hardloop baie atlete op die baan, maar net een ontvang die prijs. Hardloop so dat jy die prijs sal ontvang, jy moet die drijf het, die ambitie het. Al die deelnemers pas absolute selfdiscipline toe. Hulle doen het om die prijs te wen, wat heel gauw sal vergaan. Maar ons doen dit vir 'n ewige prys. Daarom peil ek reguit af op die wenpaal af. Doelgerig met elke tree wat ek gee. Ek is soos 'n bokser wat met elke hou tref. En hier kom Paulus en hy praat oor die ware drijf. Die ding wat elke kind van die Here behoort te drijf onder die son.
Boe jy wat vir jou gesin moet sorg, boe jy wat moet leef vir wat ook al dinge, om dinge in plek te kry, vir mense, vir goed, boe enig iets. Hy sê ons leef vir die ewige prys. Bedoelende, hierdie drijf wat hy het, is met die prentjie nie net vir hier en nou nie, maar vir een dag. Ons allemaal gaan een klomp uitdagings beleef in leven, en ons allemaal gaan aan een paaikies in leven leef, en daar is geen zekerheid van wie se pad waarin gaan nie. Maar allemaal sy eindbestemming is verseker. En dis die graf. Ons allemaal gaan een dag dood gaan. Nog niemand kon hom vryspring nie, behalwe Jesus. Selfs Lazarus, wat hy dood het opgewek is, hy is weer dood, geloof het of nie. Hy het die gemaak he. En so ek en jy. Ons gaan weer terug graf toe gaan. Jy gaan weer terug na stof toe gaan. En wanneer jy daaraan dink, begin het jou oor reg kry. Jy begin agterkom en die vraag begin vra van, maar waarvoor leef ek regtig? Want een dag gaan jy nie by die Here aankom en hy gaan vir jou hande klap hoe hard jy gewerk het by jou werk nie. Hoeveel gebou jy kon oprig, hoeveel admin probleme jy kon uitsort, hoe jy self kon bevorder van een plek na ander plek. Dis wat hom beïndruk. Wat hom beïndruk en wat hy oor besorgd is, is jou skepingsdoel. En dit moet jou hoofdryf wees onder die son. Elkeen van ons. Wat jou moet drijf en wat jou moet wakker hou en wat jou moet opgewonde kry, wat jou wiel aan die gang moet kry, is dat jy besef, want hoe God jou gemaakt het, het hy jou nie net gemaakt om hier te wees nie. Om net in die wereldse kultuur in te gaan en wat ook al jou drijf, dat drijf. Hy het jou gemaakt dat jy jou doel kan beleef, ervaar en uitleef. Dis hoekom. En hierdie is so belangrijk, en ek weet, allemaal van ons het al iewerste iets gehoor al van, jy het jou gemaakt met het doel. Nou kom ek weer en sê, maar dankie vir dit, ons weet het. Maar wat, hoe werk hierdie? Hoe werk het as het kom by die Here se doel en die Here se plan vir ons leven? Hoe werk het as die Here een plan vir ons het? Hoe werk het by my werk? Hoe pas hy prentjie by mekaar? Hoe pas die Here se skepingsdoel vir my by my huisgesin? Hoe pas my skepingsdoel vir waar ook al? Nou hier is waar ek baie prakties raak oor hierdie. Jy sien, man, baie keer in die kerke waar ek was, en ek praat nie namens al die kerke nie, maar dan staan mense hier en praat oor God se doel en God se roeping oor jou leven, en hulle kry jou so opgecharged net om jou te los met vraag. Oké, maar hoe? Dit is nou baie great, ek is dankbaar, Here het een plan vir my, en ons het nou 100 skrifte daarover gehoor, maar hoe kry ek dit? Ek wens, ek kan net vir allemaal een antwoord gee hieroor. Maar hier is wel een richting wat ek vir ons allemaal sal gee, en dis hoe ons het vind. Die pad lyk jieselle om het te vind. Hier is my woorde rondom het. Godse doel word gevind in oomblikke, nie in of oor een leeftijd nie. Baie belangrik. Het word gevind in oomblikke. Nie hierdie, nou kom die Here en hy wys vir jou wat jou plan vir die rest van jou leven en daar gaat jy nie. En hy kan het doen. Hy het gedoen met Jesus. Jesus het Moses gelees en hy het gesien, hy gaan enig op die kruis beland. Jesus het geweet. David het geweet, van een vroege ouderdom was hy gesalf as koning. Hy het geweet, hy gaan een dag by die koningskap uitkom. Maar hier is die geheim. Meeste van die geloofshelde, want ek en jy nou kyk in die Bybel, het nie hierdie roeping en hierdie doel wat die Here vir hulle gegee het, ontdek in oomblikke soos dit. En hulle het geweet, okay, vir die volgende 10 jaar, hier is wat die Here moet gaan doen. Ek het nou dag hoor ek weer van een gemeente oor see, wat ek so bykie gevolg het, Rick Warren sy gemeente, en hy het klaargemaak, het afgetree, na weet nie hoeveel jaar sy bediening nie, en die volgende ou neem oor, en is goed vir hulle, ek sta nie en kritiseer nie, maar ek het dit vraag oor Godse roeping, want hierdie pastoor staan toe daar, die nieuwe pastoor, en hy moet een commitment maak, vir een ex hoeveelheid jare, hoe lang hy nou hier gaan bedien. Ja, en ek vraag myself of, en ek ken het over jare gesê, maar dit was baie, dit was een kwart van sy lewe. Commit hy om by hierdie plek te bedien. Nou, ek, geen motief om te gaan of te bly, maar hier is die groot ding. Nou staan hy daar, en hy kap vir my reguit pad af, vir die volgende 25 jaar, en sê, maar hier is waar God my gaan gebruik. En ja, God sal hem gebruik. Maar weet hy 100%, 100%, dis waar jy in die Here om gaan lei? Vir die volgende 25 jaar, ek hoop hy duidelik gehoor. Want my raai is dat meeste van ons as God se wil hoor, dan wil ons die 25 jaar plan hê, volgende 10 jaar plan. Hoe gaan ek regmaak vir pensioen en jy is 25? Ons wil het hoor. Here, hoe gaan ons een dag daar en een dag by die doel en een dag vergeet van die een dag.
Godse roeping en jouw doel wordt gevind in oomblikke. Wat bedoel ik daarbij? Wanneer je oopmaak, in die oomblik daar, is waar je kan beginnen Godse doel voor je leven uit te leven. En je groter doel zal komen. Maar die kleine oomblikke tel. Elia, hij stap een dag op pad iwers heen op een pad naar een ander dorpie, toe hy was een profeet in die Oude Testament, en hij stap voorbij hierdie jong ou, Elisa. Godse doel met Elisa was massief. Hij was al die grootste profeet geweest, het wat die meeste wonderwerke gedoen het, maar Elisa is bezig om te ploeg daar in een veld, bezig om te werk tussen beeste. En hij sien toe vir Elia loop, een oomlik, en hij stap oor en betree een gesprek met Elia, een oomlik. Elisa had nie geweet vir die volgende hoeveel jaar van mijn leven gaan ek nou hierdie amazing profeet wees en dubbel die wonderwerke doen en al hierdie wow. Hy het nie geweet nie. Hy het oorgestap en gesê, maar hier is 'n oomblik, ek moet met jou praat, ek begeer ook om God so te ken, ek begeer ook om hierdie, ek begeer ook om daai. En toe maak haar deur oop. Dalk sit jy waar jy sit, by jou werk, by jou huis, met die kinders wat jy het, met omstandighede wat jy het, en dis die oomblikke wat God vir jou gee daar, maar omdat jy nie in die oomblik leef vir die oomblik nie, vir God nie, mis jy dalk die deur wat God het na jou verdere doel toe. Vind jou roeping in die oomblik, en hier so jy het doen, prakties, en dit gaan snaaks dalk klink, maar maak het geestelik. Maak het geestelik. Jy sien, hier sit dalk mense wat uit twee pole van kerke dalk uitkom. Die een pool van kerk is dalk meer die traditionele kerk, en jy is geleer om baie rationeel dalk te dink oor verhouding met die Here. Alles moet sin maak, alles moet werk, alles is A tot Z, alles kan geformuleer word, alles het 'n resept, alles is baie liturgies bewys, en dis hoe jy God volg. Waar jy dalk meer aan die ander kant uitkom, met die Pinksterkerk kant, en hulle word geleer, maar dan weet jy, alles hoef nie rationeel te wees, het hoef geestelik, moet net geestelik, alles is geestelik, en jy moet net gaan naar die Here toe, is vier in vlam, en dan as hierdie twee by mekaar uitkom, is het chaos. Want hierdie mense sê nie, hierdie mense is mal, en die mense sê nie, maar julle is stijf, en het is net, dit is die mekaar. En my vraag is altyd net, maar as het kom by roeping, en ons sê, maak dit geestelik, hoe lyk het, is het dat ons nou drastisch moet sê, maar die Here is in alles, en ons moet nou begin vir hoeveel maniere bid, en ons moet snaakse stemme kry, en ons moet diep raak, en ons moet snaaks raak, of moet ons net alles rationeel dink, dat is een balans. Is in die middel, bedoelende, en het glad nie moeilik, he. As jy jou oë oopmaak, hou op, dadelik dink aan jou werk, hou op dadelik dink aan die gejaag met kinders, hou op dink aan die skool, hou op dink aan verantwoordelikheid, hou op jou selfoon optel, eerste ding wat jy doen is, sê net, goeiemôre Here, dankie vir my dag, dankie dat jy my wakker gemaakt het, maak het geestelik, maak het sin, raai want toe leid dit. Het leid dat jy jou kinders gaan wakker maak, en een wens jou, maak jy jou kinders ook geestelik wakker. Goeiemôre julle, kom, is tyd om klaar te maak, ons gaan skool toe gaan, ons gaan wat ook al, en hierdie gaan een goeie dag wees, want is die dag wat die Here vir ons gegee het. Jy preek vir niemand. Jy raak jy so diep, dat jy so vreemd is, dat die kinders vir jou kyk, en sê, jy wat se pil het pa geslik nie. Nie dit nie. Jy maak het net geestelik. Jy daag by die werk op, en in plaas van jy net opdaag en sê, okay, ons moet goed gedoen kry. Sê dalk dit in jou binneste, Here, voor ek hierdie jaagding doen weer vandag. Here, dankie vir die geleentheid om te werk. Kan ek 'n verskil maak vandag? Ek weet nie hoe dit lyk nie, maar Here, kan ek werk vir u? Ek onthou die eerste keer toe ek op skool was, in graad 11 tot bekering gekom. Ek het in graad 10 tot bekering gekom, graad 11. Staan ek daar en ons speel sport en ek bid toe een aand voor 'n game en die Here sê vir my, ek het geglo, hy sê vir my, ek is nie een van die ouens wat die Here so duidelik hoor nie, ek is nog nie daar nie, ek kom nog daar. Ek beleef die Here sê vir my, druk op my hart, maar word hy, speel hierdie sport vir my, maak het geestelik in ander woorde. En ek was so, okay, hoe doen ek dit, want ons gaan nie punte kry deur net te bid nie, ons moet speel. Hoe werk jy? En ek onthou, ek gaan na die span toe, die volgende dag, en ek sê vir ouens, ek weet nie hoe hierdie goed lyk nie, ek weet nie wat beteken nie, maar kan ons hierdie jaar, net as 'n span, speel vir die Here? En ek was daar op een punt waar ek het gesê, wel, as ons het allemaal sê nee, dan respecteer ek het, dan moet ek seker maar ophou speel, en hoe ek het gelyk het. Julle, daai uitnodiging van maak het geestelik, ek nie eens geweet hoe dit lyk nie, net het op die tafel gesit, het letterlik daai julle span ten einde van die jaar tot die Here gelei. En dit was nie ek, of, dit was net maak het geestelik. Gee spasie vir die Here om te werk.
Volgende keer als daar druk kom van die werk af, maak het geestelijk. Selfs as dit kom by genesings en goed, en ek is nie een van die ouens wat daar hardloop met hierdie goed nie, maar die Here kan genees. Maak het geestelijk die volgende keer as daar al kwaal op jou pad kom, een fysische ding. Voor jy hardloop na dokters en pille en al hierdie goed, en ek, asseblief, ek stamp, my vrou is een dokter, ek stamp nie dokters nie, dis nie waar het gaan nie. Die Here het 'n klomp paaie vir genesing vir ons gegee. Maar dalk is het geestelijk. Vra, Here, ek sit met hierdie uitdaging, kan u my asseblief kon genees? Dis al. Of maak ook soos die Bybel. Beroep die ouderlinge en laat hulle hande op jou lê en vir jou bid en dan sal jy jou genees. Maak het dit geest, nie weird nie, nie maak het weird nie. Nie spoeg en plak nie, nie gaan gooi olie oor 'n vreemde ou se kop of 'n ding nie. Nee. Maak het net geestelik. Ek beloof vir jou, jy sal verbaas wees hoe jy jou roeping sal ontdek in die oomblikke. As ek kom by vriendskappe, maak het geestelik. En daar klink het soos, ouwens, ek gaan nie vanaand so baie drinkie. Begin het daar. Begin het daar. Ek wens elkeen van ons sal besef, hoe Moses, al hierdie ouwens, en die meeste van die ouwens in die Bybel, hulle roeping so ontdek het. Want vandag leef ons met een groot krisis, julle. Mense loop rond en is besig, gejaag, en hulle voel hulle lewensstyl vir niks. Is dit nie ironies nie? Mense loop so en wil net goeders gaan doen en bewerkstellig en arbeid verrig, maar dan kom hulle by die huis en soveel vervuld, leeg. Die wêreld roep na betekenis, na hierdie gat in ons harte wat Paasfees kom. Weet jy waar kry ons daai? Dis nie om te sê, maar kyk, wow is ek. As jy kan sien hoe God 'n impak maak deur jou, deur die mense by jou. En hier soos wat die Bybel ook vir ons leer in Sagaria 4 vers 6. Moenie leef met net mag of jou eie krag nie. Maar deur my gees, sê die Here, die Almagtige. Deur die Here se gees, maak dit geestelik. Nooi die Here uit in die kleinste uitdagings. En weet jy wat gaan gebeur met jou lewe? Jy gaan van gejaag na besig toe gaan. Nou, dit klink soos vir meeste van ons na dieselfde ding. Gejaag en besig, maar ek klink my soos dit, dat is 'n verskil. Gejaag is, jy doen elke dag, dit is net gehardloop van die ene ding na die ander ding, jy is so uitgeput na die dag. Wat ek en jy behoort te doen, is besig te wees met die dinge wat God wil hê ons moet besig mee wees. In die oomblikke, God kan ervaar en uitleef. Stap volgende keer by 'n restaurant in, en maak het geestelik. Here, is hier dalk iemand hier wat ek kan sien? En ek, dit gaan gevaarlike gebed, ek gaan nou vir jou sê, Here gaan vir jou dalk arm maak. Want ek gaan dalk op jou hart druk, maar betaal vir daai ou se rekening. Of tip hierdie kelner meer, of vra vir die kelner om net gou 2 minute te sit, en kyk net in die oë en vrou gaan het. Die Here gaan oomblikke betekenis op jou pad stuur. Die Here is nie gepla, julle, en ek hoop hierdie kom duidelik oor, deur wat jy kan bereik nie, hoeveel mag jy kan bekom nie, wat jy alles kan sukses behaal mense se oë nie, het skuif hom nie. Trouwens, hy druk het bietjie weg. Wat ek begeer, is my kinders wat weet hoe om dit wat ek in hulle doen uit te leef. Om ware liefde vir mense te hê. Maar dit gebeur het as jy het geestelik maak. En is hier waar ek begin afsluit. Dis ek om Jesus gesê het, Johannes 15:5. Waar hy praat oor die wingerdstok en hierdie hele prentjie en hy sê, ek is die druiwestok, julle is die lote. Wie aan my verbonde bly, wie dit geestelik maak. En ek aan hulle dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. Jesus sê nie, jy gaan kan net op 'n stoel sit en niks bereik nie, dis nie wat hy sê nie. Jy gaan natuurlik goed kan doen, maar wat hy sê is, jy gaan nie iets kan doen en soveel betekenis in jou lewe hê nie. Want al wat jy gaan doen sonder my is, jy gaan kyk na jouself. Jy gaan net jouself in die middel sit. Jy gaan jouself so in die middel sit, dat jy allemaal weg van jou afjaag. Dat jy die mens wat vir die liefste seer maak. Die drome wat God vir jou het prys gee. Vervulling op die spel sit. Haal die middel uit, maar wat moet in die middel wees? En julle ken die antwoord. Sonder my kan julle niks doen nie, sê die Here. En wanneer ek sê, maak het geestelik, al wat ek bedoel is, gee geleentheid vir Jesus om in die middel te wees. Hou hom op die troon, dat jou hart is bedrieglik. Ek en jy kan in 'n kerk staan en die Here aanbid.
3 gesprekken later, dan zijn we derde prioriteit in ons leven. Het is bedrieglijk. Hou hom in die middel, maak hom geestelijk. En dalk sit van ons hierso. En jij stoei met een klomp goed in jou leven. Je zit nog met bitterheid, je zit nog met sonde gewoontes, je zit nog met risie, je zit nog met afguns, je zit nog met een klomp goed in jou hart. Stoei oor huwelik. Hoe gaan ons die ding maak werk? Dit is een jy en is een hy en is een gesprek en is een gefight. Kinders, hoe maak ons kinders groot? Hoe doen ons hierdie goed? Want dit tap jou net elke keer as jy begin betrokken raak en ma wil wees, pa wil wees, dit vat net soveel van jou. Dalk is jy nog in die middel. Hierdie week wat voorbij was, die van julle wat ons seentjie ken, Levi, hy is interessant en ek is super lief vir hom. Hy is my huister. Net soos jy voel oor jou kind, voel ek oor my laite. En iets wat hy nie meer goed is, nee, is tussen een groot klomp mense. Hy stoei met dit. Hy is baie lief vir mense, maar is weird. Hy is so lief vir jou, hy wil nie vir jou kykie. Dit is nogal huwelik lyk baie keer. Nee. En wat interessant is, as ons hom by die skool gaan aflaai het, en waar ook al hy gaan, hy is tussen die mense, maar jy kan sien, hy sukkel baie keer, hy mis sy pa, hy mis sy ouers, en hy is baie geheg, hy wil nie ver weg van ons afgaan. He. En ek stoei daarmee, want ek weet nie, hoe gaan ek my laite help hiermee nie. En wat vir my interessant was, een oggend draai ons weer, en nou praat ek met hom, nie oor hierdie nie, maar hy vraag my vraag, papa, wanneer gaan my kom aan? Nou weet ek, is weer die selle goed. Papa, hoe laat gaan my kom kry? En op een stadium, maak ek het geestelik. En ek vraag die Here, maar Here, wat is antwoord gee ek vir Levi? Dat hy kan weet, hy is okay. Maak jy saak wat my woorde is nie, Here, wanneer ek hier daar is, ek hier daar nie. Ek weet nie wat ek moet doen nie. En ek kry net hierdie druk in my hart, maar hy sê vir hom, ek is saam met hom. En nou gee ek vir hom die christelike antwoord, ek sê vir hom, Boeta, weet jy wat, papa gaan nie heel dag by jou kan wees, maar papa is super lief vir jou. Maar hoor mooi, Jesus is nog liever vir jou. En alhoewel papa moet gaan werk, raai wat doen Jesus, hy bly by jou. Hy gaan nie van jou weg. Jy is okay, hy sal na jou kyk. Jy kan maar aangaan. En hier is die eerste keer dat ek vir hom sê nie, maar omdat ek het geestelik gemaakt het, nie vir my reimpie gesê het nie. Hy het gehoorsomheid opgetree het. Daai middag tel ek hom op en die man jobby lekker en hy gaan aan en ek vraag vir hom, hoe was jou dag? En hy sê, baie lekker en hy sê, papa, het sê hy, papa, vanmiddag het ek nie vir die juffrou gevra, wanneer kom jy nie? Want ek het jou begin mis en toe sê Jesus vir my, papa gaan kom, jy hoef jy te hoor nie. Julle, jy kan nie daar goed opmaak nie. Dat een kind van 4 jaar oud die Here kan beleef. Ouers, mans, vrouwens, werkgevers, werknemers, maak dit geestelik. Kry jouself uit die middel uit. En vra die Here, ek beloof vir jou, die roeping wat jy daar gaan beleef. Wauw. Wauw, wauw, wauw. Daar wil jy sonde mee stoei. Hou op met jou eie mag en krag het probeer uitsorteer. Maak het geestelik. Bring het naar die Here toe. Noem het op sy naam. Roep na sy naam. Sê, Here, ek stoei. Julle, ons roeping, ons doel, jou skepingsdoel, is wat jou moet drijf. Om te weet dat God wil jou gebruik, vandag nog. God wil jou stem, moet net een stem wees, en jy kan een stem wees vir die Here. Maar jy moet het geestelik maak. En ek wil jou uitdaag en guts te kry volgend. Om rarig waar uit te gaan en hierdie week anders aan te pak. En het geestelik te gaan maak, dat jou roeping jou drijf. En sien wat die Here doen dier jou. It's incredible. En ek beloof vir jou. Jy gaan minder bekommer hierdie week. Jy gaan minder angstig word. Jy gaan minder kwaad word. Jy gaan minder gedruk voel. Jy gaan minder gejaag voel. Maar jy gaan besig wees met die dinge van God. Jy gaan vrede beleef. Want jy is in lijn met die Here. En hiermee sluit ek af. Jesaja 26 vers 3, ek lees dit in 'n Engelse vertaling, The Good News Translation, het sê, You, Lord, give perfect peace to those who keep their purpose firm and put their trust in you. Weet wat jy doel? As jy die Here se vrede wil beleef,
jaag je doel. En laat het jou jaag. Jy kan een verskil maak in iemand se lewe. Jy kan maak dat iemand hemel toe gaan. Ek weet, dit klink dalk vir paar van julle as ek dit sê, ek sê die dome nie. Oor mooi, maak het net geestelik. Sien wat die Here kan doen in en deur jou. So daar wie is, kom ons sluit ons oor. En net hier en nou, kom ons maak het geestelik. Wil jy nie vra dat hierdie dag anders sal lyk vir jou nie? Vra dat die Here een geleentheid vandag nog vir jou sal stuur. Dat jy iemand sy leven kan aanraak. Die ding waar God bezorgd is onder die hele son, die ding wat vir hom die belangrikste is, is sy mense. Nie ons dinge nie. En as iemand vandag, wat jou nodig het, jou gebed, jou vriendelijkheid, jou goedheid, iemand het nodig dat jy het geestelik maak. Maak hier jou leefstijl en jy sal jou levensdoel ontvang. Hemelse Vader, dankie, dat ons kan weet, Here, dat was twee belangrike dae, die dag toe ons gebore word en die dag toe ons uitvind hoekom. En hier al so baie van ons as Christene wat rondloop en deur die wind gewaai word. Alles wat dringend voel, dis wat vir ons nou belangrik is. Alles wat hierdie wêreld jaag, jaag ons ook. En ek bid, Here, dat ons sal besef vanoggend, maar die rede daarvoor is dalk omdat ons onsself in die middel het. Wat dryf ons? Hemelse Vader, ek bid dat ons kan die woorde gebruik van Paulus. Dat ons sal weet, maar Here, ons jaag wenpaal toe. Ons leef met een doel, ons leef met een roeping. Elkeen van ons, of ons nou 2 jaar oud is en of ons nou 80 plus jaar oud is. Ons het een levensdoel. En Here, dankie. Dankie dat ons kan weet, hierdie dag hoef nie net 'n dag te wees. Dit kan vol betekenis wees. Ons kan vanavond in die bed gaan klim met 'n glimlag, want ons kan sien, God het ons gebruik. Ek bid, help ons hiermee, Here, dat ons nie altyd so rationeel dink oor ons verhouding met U, dat ons helemaal dit nie kan geestelik maak. En ek bid ook, help ons, Here, dat ons dit nie so oorgeestelik maak, dat mense nie ons kan volg nie. Ek bid dat ons die balans sal vind, in liefde sal optree, in gehoorsaamheid sal beweeg, en rarig waarnet kan sê, Here, kom werk, Heilige Gees, kom vervul, kom gebruik ons. So Here, ek bid vir elkeen hier so volgend, dat U met ons sal praat, ons sal honger maak, Here, dat U rarig waar saam met ons sal wees, en optimaal, Here, absoluut optimaal, dit ons levensbetekenis sal gee. En Here, ek bid vir wonderwerke, daar waar ons nou voel as studere, die areas wat ons frustreer, die areas wat ons net bietjie uitput, die mense, die dinge. Ek bid, kom ons maak het geestelik, Here. En ek bid vir die wonderwerke. Ek bid dat al meer gebede gebid sal word hierdie week. Ek bid, Here, dat al meer honger sal wees vir hierdie week. Ek bid dat ons gesindheid teenoor ons werk en baas en ander mense anders sal wees hierdie week. Ek bid dat al meer liefde in ons huise sal wees hierdie week. Here, omdat ons het geestelik maak. So Here, dankie daarvoor. Ons bid dit alles in Jesus se naam. Amen. En amen.